Ek is 15 dae van koffie af. En ek het al 5 keer probeer om koffie te los. Onsuksesvol. Dis my 6de poging en ek dink ek het hom gewen. Koffie is verslawend. So die karnivoor gemeenskap is 50-50 verdeel. Een groep sê koffie is goed en aanvaarbaar en die ander groep sê dit is baie sleg vir jou. Ek was eers in hierdie groep wat gesê het koffie is goed en aanvaarbaar. Maar selfs in hierdie groep het ons nog steeds gesê dat koffie kan jou angstigheid gee, koffie kan spysvertering probleme veroorsaak. Koffie kan jou kortisol laat opgaan en so meer. So ons weet dit. Ons het net gesê dat vir sommige mense is dit nie 'n goeie gedagte nie. Mense wat sukkel met angstigheid byvoorbeeld, of mense wat sukkel met spysvertering probleme. Maar ek is van die opinie dat koffie nie goed is vir jou nie. Ek weet dit, want as koffie jou dehydreer, dan moet dit ook vir jou iets sê. Koffie dehydreer jou en koffie steel ook jou heemyster. Ons is vanaand, dit is nou 40 minute van nou af, live op TikTok en Facebook en ons gaan praat oor koffie en gesondheid en karnivoor en ketovore. Sien jou daar op die live. Die koffie bootcamp gaan ons herhaal, dis op Google Meet in die nuwe jaar. Ek sien baie uit daarna en die coaching vriende op die karnivoor en ketovore het toegang tot dit. WhatsApp my, doen coaching met my.